En vanoggend wil ek vir ma sê, ons moet hierdie jeuggebedse gesindheid hê, ons moet hierdie jeuggebedse hart hê, want hierdie wêreld is besig om ons kinders te vermoor. Hierdie wêreld wil ons kinders identiteit vermoor, die wêreld wil ons kinders se calling kom steel, hulle wil hulle roeping kom steel. En hierdie wêreld het klomp opinies en het klomp planne met ons kinders, maar ek en jy en veral jy vanoggend as ma, jy moet jeuggebed moet weet dat God het 'n plan met my kind se lewe. Want dan, jou gedagtes word geprikkel deur dinge rondom jou. En waarvoor laat jy jouself blootstel? Om jou gedagtes te prikkel, want daardie gedagtes gaan uiteindelik jou lewenstyl bepaal wat jy uitleef. En dit is natuurlik jou geloof in aksie. So, dit het ook nou so uitgewerk dat ons uitgekom het by van die geloofshelde en ons het nou 'n klompie van die geloofshelde gekyk. En ons sal weer 'n oorsig gee oor al die geloofshelde, maar ek wil vanoggend praat oor moederlike geloof. En ons gaan kyk na die maas, die bekende maas in die Bybel. En is my so mooi, en ek weet nie hoe het hulle geweet nie, maar jy sien, is 'n klomp vrouens se name opgesit op ons nagmaaltafel, so ek kan sien ons dekorspan is ook ingebid, want ek sien hier's 'n paar van die name wat ek in my preeknotas het wat op die tafels is, en is nie so beplan nie, so dit wys vir net, ons is in een gees, dankie julle, ons is in een gees is. Maar ons gaan kyk na 'n paar bekende maas en hulle lewe en hulle geloofswandel. Wat nou ons kyk na die mense en dis nie net om 'n storie te hoor, dis nie net om kennis te kry van hierdie mense se lewens nie, want ons kan hierdie stories vir julle vertel en ons het hierdie stories van hierdie mense gehoor vandat ons op sonnaskool was, vandat ons in kinderkerk was, het ons al hierdie stories gehoor. Die doel van hierdie reeks om jou te aktiveer, jou te motiveer, want hierdie is die mense wat op die paviljoen van ons wedloop staan en ons aanmoedig om te sê, kyk nou hoe ons dit gedoen het, volg ons voorbeeld. Hy praat van 'n wolk van getuies, om te sê, hoorie, dis hierdie mense, na wie se lewe ons kyk, as jy Hebreërs 12 gaan lees, en sê ons, nou dat ons 'n wolk van getuies het, kom ons lê die dinge van hierdie lewe af, want ons het mense se lewe wat vir ons 'n voorbeeld gestel het, wat ons motiveer om te sê, as hulle dit kan doen, kan ons dit ook doen, want hulle het op dieselfde God vertrou, as wat ek en jy vandag vertrou. Ons aanbid dieselfde God, ons aanbid dieselfde God as wat Abel aanbid het. Een wat vir wie hy offer gebring het, ons aanbid dieselfde God as wat Moses aanbid het. So kom ons gaan kyk na 'n paar van die maas. Natuurlik begin ons by Eva, wat die bekendste ma van alles is, want sy is die ma van almal. En Eva het alles by begin. Ja, en het Eva geval, al is sy nie noodwendig vir ons 'n geloofsheld nie, het moederskap by Eva begin. En dalk, weet ek, praat ons het vrydagoggend 'n wonderlike tyd saam met die manne gehad, in die manne gebed, en manne, ek wil julle uitnooi, as jy nie daar is nie, jy mis regtig uit. Ons het regtig vervullende oomblikke saam, tye saam. Ons, met al die mans wat daar was, kan vanoggend net smaal, en sê, weet jy, ons het regtig net, jy kom so verryk terug, ons wil amper al bly, die tyd raak eintlik net te min vir ons manne, om net te praat oor manne van God, en die dinge wat die Here van ons verwag, en hoe ons lewe net met belyn in dit, en ek wil nou iets gesê het, nou is ek opgewonde oor die manne gebed, dat ek my amper my story verloor het. Maar is lekker om te sien hoeveel manne opdaag ook op 'n vrydagoggend, so jy mis uit as jy nie daar is nie. Wat ons mekaar gesê het, is dat ons moet leer, die beste plek waar jy leer is uit jou foute, is dit nie waar nie. Jy leer die beste uit jou foute. Maar die beste plek om te leer is om uit ander se foute uit te leer. Want dan hoef jy nie self die foute maak nie. En soms moet ons na mense se lewe kyk, en as ons verval praat oor Eva, weet ons dat sy het 'n massiewe fout gemaak, sy het 'n baie groot fout gemaak, wat ons almal met die resultate mee sit. Sy wat die moeder van almal is, en waar dit by begin het, die eerste vrou wat geboorte geskenk het, weet ons dat sy het die Here gemis. En ons kan geleer uit haar foute uit, want die slegte resultate, en dit wat ons doen, en ek dink wat ons leer uit Eva se lewe uit, is dit wat ons doen, dra gevolge. En dit dra nie net gevolge in haar lewe nie, dit het gevolge gehad in generasies wat gekom het, en dit het gevolge tot vandag toe, beleef ek en jy die gevolge van wat Eva gedoen het. En dis 'n baie groot verantwoordelikheidsbesef. Dit wat ons doen, dit dra oor. Dit het 'n effek. Genesis 3 vers 20, hy sê die mens het sy vrou Eva genoem, omdat sy moeder geword het van alles wat lewe. Die woord Eva beteken life giver, the first woman, life giver.
Volgende vrouw wat ik nou wil kijken is natuurlijk in ons het laatste week, by ons, of twee weken terug, bij ons stilgestaan, een vrouw wat zijn naam verander het en vir een rede het haar naam verander, die Heer het haar identiteit kon verander en die Heer het bykie orde in haar leven gebring en hy het haar een naam gegeven, Sarah, Abrahamse vrou en Isaac se ma. En die woord sê dat Sarah, het ons dan gekyk, het aan Godse beloftes vastgehou. Al was hy 90 jaar oud, het sy geweet dat God getrouw sal wees en hy sê dat sy het God getrouw geag, die een wat die belofte gemaakt het, en sy het geweet wat die belofte is, en maas, hier is die belangrike ding, is dat jy by God beloftes oor jou kinders sal soek, en moet gaan stilsit, en sê, Here, ek soek beloftes vir my kinders lewe, en gaan skryf daar die beloftes neer, en herinner God aan sy beloftes oor jou kinders lewe, en bid oor daar die beloftes, sodat daar die beloftes in vervulling sal kom, want God is getrouw, en hy is in staat om die beloftes wat hy in jou gemaakt het, oor jou kinders in vervulling te bring, en dis wat Sarah geweet het, God sal hierdie beloftes in vervulling brengen. Dit was haar geloof in die een wat die belofte gemaakt het. En sy het geweet, hy is getrouw en daarom het sy die resultate beleef van een moeder ook van een menigte. Want uit Isaac uit is daar een groot nageslag vir hulle gebore. Dan, volgende vrou, is die vrou met die naam van Jochebed. Jochebed. Jy kan dit, ek weet nie hoe gaan dit hang af wat sy kultuur hier vanaf kom, wat Jochebed, Jochebed of wie. Dat is verskillende name, maar dit is natuurlijk die moeder van Moses. Baie brave vrou. Nou die tyd waar hulle was, en dit was in Egypte gewees, so die volk was nie eerst in soen toe verslavernij nie, maar ons weet, as gevolg van hongersnood het die volk na Egypte toe getrek, en julle allemaal ken die verhaal van Josef, wat door sy broer verkoop is, en eventueel by Egypte uitgekom het, en hy aangestel is in Egypte, maar Josef het gesterf, en die farao wat vir Josef geken het, het ook gesterf, en sy seun het oorgeneem, en sy seun het nie Josef geken nie, so hy was nie goed gunstig teenoor die volk gewees nie, en hulle het hom kom waarskom te sê, weet die, hierdie klomp Israëlite is besig om ons oor te neem, want weet hulle het net baie kinders, en hulle is net voorspoedig, en God voorsien het vir hulle. En toe het hy vir die vroedvrouwens gesê, dat wanneer julle daarby die vrouwens uitkom wat bezig is om te kraam en julle gaan help, moet julle asseblief, hy het die opdracht gegee, elke mannelike kind moet julle doodmaak. Maar denk net jy leef in die tyd. Wat die opdracht van die regering sal wees, dat elke vrou van daardie specifieke volk, as het 'n seun is, moet hy met geboorte doodgemaak word. Dis druk tye, ons verstaan nie die tye nie. Dank die Here, ons verstaan het en ons beleef het nie. Maar die vroedvrouwens was, hulle het God gevrees en hulle het nie gedoen en hulle het vir die koning gesê, luister, koning, nog voor ons daar kom is die kind klaar gebore, ons is te laat elke keer, die vrouwens van Israel is sterk vrouwens, hulle geboorte gaan baie vinniger as wat ons vrouwens is, en dis die story, dis die achtergrond, maar toe sê die koning, goed, as julle nie wil doen wat ek sê nie, dan gee ek die bevel, dat elke liewe seun, ek denk is onder die ouderdom van 3 jaar, doodgemaak moet word. En hierdie ma het net gesê oor my dooie lichaam. Jochebed het net gesê, en sy het haar seun gesien, en natuurlijk, sy het 3 kinders gehad, Aaron was natuurlijk die broer van Moses gewees, maar sy het net gesê, toe sy vir Moses sien, toe het sy net die roeping op sy leven gesien, sy het net geweet, God het om beplan vir soveel meer, sy het geglo in hierdie klein kind wat gebore is, hierdie seun wat gebore is, en sy het net gesê, ek gaan nie toelaat, dat die omstandighede, sy roeping kom steel nie, ek gaan nie toelaat dat die wereld hom kom beroof van my nie, ek gaan nie toelaat dat die wereld hom doodmaak nie, ek gaan moeite doen en ek gaan waag om my kind te beskerm, en dis die hart van die ma. En vanoggend wil ek vir ma sê, ons moet hierdie Jochebedse gesindheid hê, ons moet hierdie Jochebedse hart hê, want hierdie wereld is besig om ons kinders te vermoor. Hierdie wereld wil ons kinders identiteit vermoor, die wereld wil ons kinders calling kom steel, hulle wil hulle roeping kom steel, en in die wereld het klomp opinies en het klomp planne met ons kinders, maar ek en jy, en vooral jy volgend as ma, jy moet jeugd, soos Jochebed moet weet, dat God het een plan met my kindse lewe, en al kos het ek dat ek om in water moet sit, en al kos het ek een mandjie moet maak, waar my kind veilig kan wees, dan moet ek dit doen, al kos het extreme uitdagings, moet ek dit doen, wat sal jy doen ma, om jou kind te beskerm, teen die wereld wat hom wil vermoor, en Jochebed, sy is een ma met een plan, en sy het ook nie Moses enige plek in die Nijlrivier gaan sit nie, sy het geweet waar die prinses gaan bad, sy is slim gewees, maar as ons met een plan he, jy met een slinkse plan vir jou kindse toekomst he, ok, want sy het geweet, die prinses gaan daar kom bad, en sy gaan hierdie babiekie sien, en
Julle weet hoe dit gebeur het en hoe die dochter, ach, die sussie Miriam vir Moses opgepas het en toe die prinses hom sien, toe sê sy wel, sy wil die kind groot maak, maar dit is baie interessant. Ek denk dit is die eerste ma wat betaal geword het om haar kind te borsvoed. Denk het, jy het betaling gekry om jou kind te borsvoed. Dit is die eerste ma, want toe sê die koning, die prinses, sê sy, weet jy wat, ek kan hom nie soog nie, maar ek het iemand nodig, en toe sê Miriam, en sy is baie slim, sy sê, maar ek sal vir jou, een Israëliese vrou kry, om die kind te soog vir jou, en toe gaan roep sy, natuurlijk vir jou gebed, Moses' ma, en sy tot op een sekere ouderdom, het sy vir Moses groot gemaakt, en om gesoog, en loon gekry, sê die Bybel, het sy, die prinses het haar betaal, om haar eie seun groot te maak. Dis 'n voorreg, okay? Maar sy was bereid, om hom ook te gaan gee, vir die prinses. Sy was bereid om hom op te offer, en dit vat baie van hom aan. Maar ek seker van, sy het geweet, dis deel van Godse plan, oor Moses' leven. Exodus 2 vers 2 tot 3, hy sê die vrou het swanger geword, en een seun gebaar, en toe sy sien dat hy mooi was, en sy hom 3 maande lang weggesteek, maar toe sy hom nie langer verborgen kon hou nie, het sy vir hom een mandjie van biesies geneem, en het met lijmgrond en pik bestryk, sy is 'n kundige vrou gewees hoor. En sy het die seentjie daarin neergelê en dit in die riete aan die kant van die Nyl gesit. Dis 'n brawe ma, maar 'n ma wat alles gedoen het in haar vermoë, om haar kind se roeping en sy toekoms te beskerm. Maas, dis wie jy is. Jou kind het 'n plan, 'n roeping oor sy lewe of haar lewe, en jy moet ekstreem gaan as het nodig is, vir jou kind se toekoms. En weet jy wat, soveel keer het ek al gesien, dat mense deur omstandighede gaan, deur uitdagings gaan. Ek het 'n paar keer met kinders gepraat, wat deur goed gegaan het, baie slegte goed, baie slegte belewenisse en soaan. Al wat die kind gesoek het, en wil gesien het, maak nie saak wat die omstandighede is nie, maak nie saak, of het onregverdigheid, of iets by die skool is, maak nie saak of het deur dalk een proces van egskeiding was nie, maak nie saak of het een proces van een molestasie was nie, ons het baie van hierdie goed gedeel, en baie goed is met dit gewerk, en een ding het ek gesien, die kinders, hou ma en pa se optrede dop, in die uitdagende tye, en al wat vir die kind belangrik is, hoor mooi, het my ouers vir my geveg. Het my pa vir my geveg. Het my ma vir my geveg. En ek weet die groot uitdaging is, wanneer gesinne opbreek, is daar 'n moeilike stryd. En daai grootste stryd, die kinders soek vrede, en wil in vrede funksioneer, en die geveg moet hulle nie betrek nie. En dis die groot uitdaging. En dis waar die vijand soveel kom steel, en die roeping wil kom steel, en dis in daai geval in kerk, hier wil ek sê, ons as kerk, en ons met die Here vertrou, om kinders in daardie type omstandighede so toe te maak, en so te beskerm in die gees. Want is niks anders dan as 'n bose aanslag, om 'n kind in die middel van 'n oorlog te sit, wat hulle nie voor bestem is en gereed is nie, maar die wêreld en die omstandighede kom plaas hulle daar. Want is 'n plan van die vijand om die roeping te kom steel, soos 'n farao die kinders wou doodmaak. En ons moet vir ons kinders bid, ons moet vir ons ouers bid, ons moet vir mense, en veral vir ons kinders, wat uit die gebrokenheid van huis uitkom. Ons weet, in 'n perfekte wêreld, moet kinders saam met hulle eie ma en pa grootmaak. Maar daar is 'n listige vijand, waarop uit is om te verwoes, wat die hartseer is en die realiteit is van ons lewe. Maar in die realiteit, moet ons as geloofsmense instaan en intree en hulle toemaak onder gebed, want ons niks anders wat ons kan doen nie, dat hulle kan beskerm wees en hulle roeping en die plan van God nie geruïneer sal word oor hulle roeping. Dis hartseer, dat ouers ongelukkig kinders gebruik om hulle eie gewin te kry, hulle eie wil te soek, hulle eie planne uit te voer. En sommige kere voel ons net, sien ons net, dat die ouers, dis asof een ouer net wil wys, maar ek wil wen. Maar hulle sien nie die groter prentjie, die groter plan nie. En ons leef in 'n selfsugtige wêreld, wat mense net na hulle eie planne, hulle eie idees en eie wil dink. Die dag toe ek voor 'n kansel staan, en ek sê, I do, het ek opgeoffer.
Want van die dag af is het niet meer ek nie, toe raak het ons. Die dag toen mijn vrouw zwanger raak, het my hele leven verander. En die beste verander toe die Jomadai geboren was, was die beste dag van ons leven. Maar een massieve verantwoordelijkheid. Want God het daar aan ons toe vertrou. En toe volg gaan nog 3 boeties ook. Maar het beste wat ooit met ons kon gebeuren. Het. En die voorreg, maar die verantwoordelijkheid en die uitdaging om hulle vir God groot te maak. En daar die uitdaging, kerk, is wat die vijand juist wil kom ruïneer. En ons kan nie, kerk, net toestaan en kyk dat het gebeur nie. Ons moet intree en ons moet bid. En jij wat hier sit, wat getrouwd is, en jy huisgesin nog by mekaar is, doen die extra moeite geestelijk. Doe die extra moeite geestelijk om jouw huwelijk te beschermen, om jouw kinders te beschermen. Ons kan nie die vijand plek geen. Wees in jou gebed. Wat sê, Here, ek sal alles my vermoe doen, wat ek kan, om my kinders te beschermen, en vir hulle te veg, en vir hulle geluk, en vir hulle roeping en die plan vir hulle leven, die beste te gee. Want de ma sien net die plan van die Here. Dit is maar net so. Nie dat de pa dit nie sien. Maar ma is maar net, nou ons paas is gefokus, ons wil kos op die tafel sit, ons wil, soos ons ook gefokus, ons het ander verantwoordelikhede, maar ma het net die ding, en sy weet net, en sy sien net wat die plan en toekomstplan van die Here is, soos jou gebed die Moses' plan gesien het. Jy hoor nie veel van Moses' pa nie, maar jy hoor van een ma, wat bereid is. So maas, paas jy ondersteun van ma, want sy hoor by die Here oor haar kinders, want sy was saam met die Here deel van daar die skepping. Hy kind is in haar moederskoot gevorm, so sy gaan by hom hoor. Dalk is dit die rede hoekom maas makkeliker hoor en makkeliker sien wat die plan is. Dit is nie reg en verkeerd nie, pa, jy ondersteun die plan. Dit is jou plek, ma, jy beskerm die plan. As het een busy mandjie is wat jy moet voeg, of moet vou, en vleg. As het is dat jy hulle in die water moet sit van beskerming, dan doen jy dit. Hanna is die volgende vrou na wie ons wil kyk. Hanna is Elkana se vrou, Samuel se ma. Hanna het voor Here geween vir 'n kind, want sy het die vernedering beleef. Hanna het vernedering in die oog gestaar met Elkana se ander vrou, wat net weet haar gespot het eintlik en net gesê het, weet jy, maar jy kan nie 'n kind baar nie, jy kan nie 'n seun baar nie. Sy het net vir Here gevra en sy het nie net dit maar net aanvaar as haar lot nie. Sy was 'n vrou wat gesê het, Here, ek soek u aangezig, ek vertrouw u, ek gaan het nie net aanvaar nie, daar is te veel mense wat maar net hulle lot aanvaar in die lewe. Nee, moet dit nie aanvaar nie, jy soek Godse plan en jy vertrouw God, om te sê, Here, u het een groter plan met my lewe en iets my nageslag, en sy het haar belofte nagekom en sê, Here, maar as u aan my dink en my een seun gee, sal ek om aan u teruggee. En ek is altyd versigtig met die story, want ek so bang, die baas bring die kinders op tiener ouder om terug kerk toe. Ons wil... Ons het die plek nou vir tieners in die kerk nie, maar ek dink sommige maas al gewees het, jy sal het nie lekker gewees het, as ek nou net een of twee van hulle net daar by die kerk gaan aflaai, en dis die pastoor so'n probleem nie, maar dit het soveel gevat van die ma, om haar belofte te bly, en sê, Here, ek die belofte nakom, ek sal my belofte nakom. So sal die Here sy beloftes oor jou leven en jou kinderslewe nakom, maar bly jy by jou beloftes, wat jy in die Here gemaak het oor jou kinderslewe. Sinds 1 Samuel 1, vers 26, en sy het gesê, ach my Heer, so waar as u siel leef, my Heer, ek is die vrou wat hier by u gestaan het, om tot die Heere te bid, nou dit was Eli wat gedink het, sy was natuurlijk dronk geweest toe sy gebid het, want haar mond het beweeg, maar sy het geen woorde geuiter nie, dis waar sy wat was en emotioneel, en toe bring sy die seun terug, en hierdie seun het ek gebid, en die Heere het my gebede aan my gegee, wat ek om gebid het, ek staan om ook dan ook af aan die Heere, al die dae wat hy leef. Hy is aan die Here afgestaan en hy het die Here daar aanbid. En ons weet Samuel sy lewe het 'n groot impak gemaak. Dan natuurlik volgende vrou is die vrou met die naam van Batseba, wat nie 'n baie goeie reputasie oorspronklik gehad het nie. En ons weet wat gebeur het en eintlik weet kan ons seker nie haar skuldig noem nie. Ek weet nie of sy skuldig was en of sy as prins gaan bad het wat sy nie moes gebad het nie en of Dawid nou op die verkeerde plek is, maar eintlik die woord sê Dawid moes in die slagveld gewees het, want op daai seisoen was die konings besig met oorlog, en Dawid was nie waar hy moes wees, tussen sy manskappe nie, hy was by die huis gewees.
En dis ook, dis eintlik 'n preek op sy eie, maar man, ons moet weet waar God ons soek, anders as jy nie is waar God jou soek, en waar jy hoort nie, dan gaan jy beland voor die versoeking. God roep manne, en hy roep jou, en hy het vir jou plek, en hy het vir jou destinatie, en David moes in daardie seisoen tussen sy manskappe, waar al die konings, saam met die manskappe, in die slagveld was, was hy by die huis. Moet nie by die huis wees, as jy nie veronderstel om daar te wees nie. Want as 'n plek wat jy moet wees, meneer, in die plan en die roeping, in die geestelike oorlog wat aan die gang is, maar David, verkeerde plek, verkeerde tyd, en hy het Batseba gesien, en die ene ding het op die volgende ding gevloei, maar Batseba, die Here het daar nie afgeskryf nie. Eerste kind weet ons, waarmee sy swanger geword het, nadat haar man doodgemaak is deur David, hierdie skande het haar nie terughou nie. Batseba het nie toegelaat, dat die skande van die verlede haar terughou het nie. En ek wil vanoggend vir jou sê, dames, maak nie saak waar jy vandaan kom nie, maak nie saak waar jy is nie, maak nie saak, en ek weet, daar is hierdie oordeel somtyds, en ek het al met mense gedeel, wat mense wat deur dalk 'n gebroke huwelik was, en so, en net voel, maar ek kwalifiseer, en ek is nie goed genoeg nie, my verlede tel teen my, my verlede praat teen my, dis die wêreldse opinie, maar ek wil vanoggend vir jou sê, God hou dit nie teen jou nie, God gaan jou nie terughou nie, God het nie Batseba terughou nie. Ek meen, sy het oortree, hulle het groot droog gemaak, maar nog steeds het God vir haar 'n nageslag gegee, en hy geef haar die wysste seun, man wat ooit gebore is. Wie of jy weet nie, maar Salomo is uit Batseba gebore. Batseba was Salomo se moeder gewees, so hy het vir hulle gesê, weet jy wat, hier is nog 'n kans, hulle het reg gemaak, hulle het bely voor die Here, David het in rou voor die Here gesit oor die verlede, en wat hulle droog gemaak het, maar hulle het nie gaan lê nie, sy maak toe 'n wyse seun groot, en Salomo self erken die belangrikheid van 'n ma se invloed. En daar is 'n rede hoekom hy so wys was, oor dat hy 'n ma gehad het. Hoor, sê Spreuke 6 vers 20, hy sê, bewaar my seun die gebod van jou vader, en verwerp die onderwysing van jou moeder nie. Bind dit gedurig deur op jou hart, hang dit om jou hals. Daar's 'n gesegde wat sê dat een ma beteken soveel meer as 100 onderwysers. Nie dat onderwysers nie spesiaal is nie. Maar 'n ma is die een wat ons leer en wysheid gee. So Salomo sê, sy ma het hom geleer en sy die wysheid en die onderrig het sy vir hom gegee. Dit vat 'n ma se goeie invloed om goeie en wyse besluite te maak. Maas, moet nooit jou invloed in jou kindslewe onderskat nie. En moet nie stil bly wanneer jy nodig het om te praat nie. En vir die kinders, nou jy sê, baie kinders vanoggend, jy sê, moet ek vir jou sê, luister na jou maas raad. Want die ma het goeie insig en wysheid. En dan is daar 'n ma sonder naam, een van die geloofsmaas, 'n ma sonder naam, ek noem maar 'n ma sonder naam, maar die ma gee, die Bybel gee nou nie 'n naam nie, maar hy sê net wie se vrou dit was, en dit was die ma van Zebedeus. En nie veel gehoor het van die Zebedeus nie. Seuns van Zebedeus. Jy al gehoor van die seuns van Zebedeus? Jy nog nie gehoor van hulle. Daar kan ek jy net herinner, daar het jy in die Bybel gelees al, Jesus het hulle bynaam gegee, Bonergus, seuns van die donder. Nou ek weet nie of dit praat van hulle pa nie, en of dit praat van hulle optrede nie. Ok, dis Jesus se bynaam wat hy die twee seuns gegee het. En hierdie ma, hoekom is sy my inspireer, is sy se ma sonder naam, ons ken nie haar naam, sy het nie groot identiteit gehad nie, maar sy het die pad saam met Jesus gestap en sy het hom gevolg. Maar hoor wat doen sy, weer eens, soos jeuggebed, haar seuns se roeping, haar seuns se toekoms is vir haar belangrik, en sy het na Jesus gekom met hierdie versoek, hy sê in Matteus 20 vers 20, toe kom die moeder van die seuns van Zebedeus met haar seuns na hom en buig voor hom neer, en om hom iets van hom te vra. En hy sê vir haar, wat wil jy hê? Maas, jy moet na die Here toe gaan en vir hom gaan vra. Jy mag vir die Here gaan vra oor jou kinders. Wat wil jy hê? Sy voel nie iets vir haarself gehad het, iemand, as ons gaan kyk na Jesus se bediening, het baie mense na hom toe gekom, en hulle wil iets vir hulself gehad het, maar hier's 'n ma, wat nie oor haarself omgegee het nie, maar sy het oor haar kinders omgegee. Hy sê, wat wil jy? En sy antwoord, sê dat hierdie twee seuns van my in u koninkryk mag sit. Kerk, is daar nie 'n belangriker vraag wat jy kan vra vir die Here nie? Here, my kinders moet in u koninkryk sit. Een aan die regter en een aan die linkerkant. Dis hierdie is nogal 'n tolle order, soos die Engelsman sal sê. Here, ek wil vra, mag my seuns in die koninkryk sit, een aan die linker en een aan die regterkant, so ek wil hulle saam met u heers. Maar sy wil net haar kinders in die koninkryk van die Here hê. Kerk, dis die belangrikste vraag, dis die belangrikste uitdaging, dat ons kinders in die koninkryk van Jesus sal hou. En hom sal vra, Here, en vir hulle sal bid en vir hulle sal intree oor die roeping en die plan oor hulle lewe. En een gebed wat jy altyd vir jou kinders moet bid, Here, mag hulle u lief hê al die dae van hulle lewe.
en mag hulle die liefde beleef en aanvaar in hulle leven. Dit is belangrijk dat je dit voor je kinders bid, soos hierdie ma gebid het, en dit is al enigste versoek, Here, mag hulle net sit in die linker en die rechterhand. En sy het Jesus gevolg, Matteus 27 vers 55, hy sê, daar was baie vrouwen wat het van verre van skou het, wat vir Jesus van Galilea afgevolg het en omgedien het. Onder hulle was daar Maria Magdalena en Maria, die moeder van Jacobus en Jesus, en die moeder van die seuns van Zebedeus. Ek weet nie hoe hulle nie haar naam gee nie, maar is die moeder van die seuns van Zebedeus. So vir die ma was van kinders belangrijk. Here, mag hulle in die koninkryk sit. Vra dit vir Here. Vertrou die Here. Want dis wat de geloofsma doen. Gaan nie oor haar nie. Gaan oor haar kinders, haar kinders se toekomst. En natuurlijk, die laaste moeder is Maria self. Vrou van Josef, die moeder van Jesus. Sy is een geloofsheld. Sy staan daar seën. Vandag een af het sy geweet waar haar plan en roeping is. Een moeder wat die enigste moeder wat ooit een maagdelijke geboorte geskenk het. Enigste moeder. Want ons weet en ons glo en ons verklaar dat Jesus is uit de maag gebore. Sy is bevrug deur die Heilige Gees. Ervaring in haar binnenste en haar moederskoot gehad waar die Heilige Gees haar kom bevrug het. Met die saad van die woord. Want Jesus is die woord en die woord het in haar leven gekry. En die woord is uit haar gebore. Hierdie ma en sy het by haar seun gestaan. Maak nie saak waar hy was nie, sy het hom ondersteun. Sy was daar tot by die kruis. Johannes 19:25 en by die kruis het Jesus, by die kruis van Jesus het gestaan sy moeder en sy moeder se suster Maria en die vrou van Kleopas en Maria Magdalena. En toe Jesus sy moeder sien en die disipel wat by haar, wat hy lief gehad het, by haar staan, sê hy vir sy moeder, vrou, daar is die seun. En daarop sê hy vir die disipel, daar is jou moeder. En van daar uit af het die disipel haar in sy huis geneem. So mooi, wat Jesus vir sy moeder gedoen het. Die laaste ding wat hy gedoen het, hy het gesorg dat sy ma plek het. Hy het omgesien vir sy moeder. En dis wat ons moet doen vir ons moeders. Ons moet hulle waardeer, terwyl hulle nog hier is. Ons moet hulle versorg terwyl hulle is, ons moet sien dat daar iemand is wat hulle tenminste kan versorg as ons nie dalk daar naby is nie. Want dis die voorbeeld dat Jesus vir my en jou gestel het. Jesus sorg vir sy ma. Daardie ma bly tot die einde aan die kruis. Want haar seun moes sterf, bly sy by haar seun. En daarom het Jesus 'n hart, sagte hart vir sy moeder gehad en haar omgesien terwyl hy besig was om gemartel te word. Het hy gedink aan sy moeder. God kom en hy vergelyk homself. In sy hart, in sy manier hoe hy teenoor ons optree, soos hierdie moeders. Een wat omgee, een wat ons sal beskerm, een wat vir ons net die beste van ons verwag, een wat in ons glo. God glo in jou, soos jou moeder in jou glo. Jesaja 49 vers 14 sê, maar Sion sê, die Here het my verlaat, en die Here het my vergeet. Dis wat Sion sê, hulle het so gedink. Maar hoor, het is Gods reaksie. Hy sê, kan een vrou haar suigeling vergeet, dat sy haar nie ontferm oor die seun van haar skoot nie, of skoon hulle sou vergeet? Nogtans sal ek nie vergeet nie. God kom vergelyk en bring hierdie vergelyk, want hy het geweet, dis die laaste persoon wat sal vergeet. Dis soos een moeder, as suigeling nie sal vergeet. Die kyk, ek het jou in die handpalm gegrafeer, jou mure is gedurig voor my. Dan Jesaja 66 vers 13 sê, soos iemand wat deur sy moeder getroos word, so sal ek julle troos. Daar is nie 'n troos, soos die troos van 'n moeder nie. En God kom volgende my toe op hierdie moedersdag en sê, maar soos jy 'n ma dalk in jou lewe gehad het, dalk is jou ma nie meer met jou nie, en jy mis haar, jy mag haar maar mis. En ek glo, dis wat jy sal onthou van 'n ma, is die vertroosting. Die omhelsing, die geloof wat sy in jou gehad het, en volgende kom God die Vader, en hy sê, maar as jou God, wil ek nie net vir jou vader wees, maar ek wil ook een moeder vir jou wees, wat jou vertroos, wat in jou glo, wat jou optel, en weet, daar is een calling, daar is een roeping, daar is een plan oor jou leven,
En daardie plan zal uitgevoerd worden. Want ek is jou God. Volgende wil ons daardie liefde van ons God, wat ons soos een moeder lief het, wil ons vier. Hy het extreem gegaan, soos Jochebed extreem gegaan het, om haar seun te beskerm, sy roeping te beskerm, want hij was waardevol voor. Het God extreem gegaan om mij en jou te beschermen, om ons roeping te kom vastmaak in sy seun, Jesus Christus. Toen hij sy seun gestuur het om sy lichaam te breek en sy bloed te laat vloeien. Zodat ons nie net vergeven kan worden, maar dat ons ook een identiteit in hom kan vind en kan weet, as een groter plan, soos God een groter plan met Moses gehad het. Ongeacht die omstandighede, ongeacht die bedreiging van die wereld rondom, en ongeacht wat Farao se opdracht was, het daai moeder gesê, nie my kind nie. En weet het vanoggend is wat God oor jou leven sê. Mag ons dit vir ons kinders doen? Mag ons daar wees? Dat ons kinders kan weet, as hier die wereld my wil onderkry, is daar een vangnet, die armes van een moeder, wat my sal omhels. My onvoorwaardelik sal lief hê, en sal bly glo in my. Want sy het die ervaring saam met God gehad, toe ek in my moederskoot gevorm is. Dis die moeders wat ons vier vandag. En kom ons vier sy liefde, en ek wil vra dat jy sal opstaan, en vir jou kelkie sal kry, en een stukkie brood sal kry, en ons wil die liefde van God vanoggend vier. Hier die maaltijd. So vra dat jy sal opstaan en net jouself sal kom help. Ek wil vir ons lees in 1 Korintiërs 11, wat Paulus net vir die kerk die rede kom gee, kom ons hierdie maaltijd het. Hy sê, want ek het van die Here ontvang, wat ek ook aan julle oorgelewer het, dat die Here Jesus, in die nacht waarin hy verraai is, brood geneem het, en nadat hy gedank het, het hy het gebreek en gesê, neem eet, dit is my lichaam wat vir julle gebreek word, doen dit tot my gedagtenis. Wanneer ons dink aan Jesus, dink ons, aan die liefde van ons God. Soos een ma haar kinders lief het, so het God my en jou lief. En dis wat ons volgende aan dik. Hierdie lichaam, wat vir ons gebreek is. Hierin sien ons die liefde van ons God. Wat in jou glo, wat een plan oor jou leven het, en wat jou sal beskerm, en jou sal lei, zodat jy daar die hoë roeping en daar die volheid van jou leven kan beleef, wat hy vir jou bestem het. Kom ons sluit ons oor. Vader, dankie, vir u seun Jesus, wat u vir ons gestuur het, u beste, en in wie u welbehaag het u vir ons gestuur, om hom vir ons te offer. Here, so dat ons vanoggend hier kan sit, deel het aan hierdie maaltijd, en net herinner kan word, aan Jesus, maar aan u liefde ook, Vader. En my gebed, Here, is dat u vanoggend die liefde opnuut in ons harte sal uitgiet. Liefde wat hierdie wereld wil laat verkoel, Here. Dat ons liefde nie sal verkoel nie, Here, maar dat die liefde wat in ons is, in ons sal opstaan, Here, want daar is geen sterker kracht in die heelal as die liefde van God nie. En dat die liefde in ons sal heers, in alle omstandighede, in alle uitdagings, Here. Here, waar verhoudings nie is, wat het moet wees nie, Here, waar daar hierdie oorlog getuisterde omstandighede is, Here, in gesinne en families, bid ek dat die liefde sal opstaan en sal seëvier. Die liefde wat ons vanoggend vier en dan dink, as ons dink aan Jesus, dat die liefde wat die dood oorwin het, ons vrygekoop het, mense sal vrymaak, elkeen een oorwinning sal beleef, want is die liefde van God wat hulle dring. En ek eer die Vader, dat ons hierdie kan vier met opgewondenheid, want ons weet, Jesus het opgestaan. Seën dit nou in ons lichaam, Vader, dit bid ek in Jesus Christus naam. Amen. Kom ons gebruik het saam. Ons het net so die beker na die ete met die woorde. Hierdie beker
is die Nieuwe Testament in mijn bloed. Een nieuwe verhouding tussen God en mens. Een deurbraak wat ons beleef het, dier die seense opstanding. Ze doen dit so dikwijls as jy daaruit drink tot mijn gedachten. Dus Matthäus 26 sê, die bloed het gevloeid tot vergifnis van ons sondes. En as jy as moeder volgend die sit, hy het Bathsheba en nog een kans gegee. En ek wil volgend vir jou sê, aanvaar die bloed van Jesus. Waar die verlede kom weg was en jou kom reinig en alle skuldgevoel en alle oordeel kom weg was. En elke oordeel wat oor jou gesprek is, oor dalke verlede wil ek vanochtend in Jesus naam krachteloos verklaar, want die bloed het vir jou gevloei. En daar is een nieuwe kans, een tweede kans, die die bloed van Jesus. Aanvaard het vanochtend en weet het het vir jou gevloei. Vader, dankie vir die bloed van versoening, die bloed van vergifnis. En Here, mag ons vanochtend net die versoeningsbediening beleef. Mag die bediening van versoening in elkeen van ons opstaan, Here, om dier die kracht en die wijsheid en die inzicht van die Heilige Geest, Here, verhoudings te laat herstel, weens die bloed wat spreek van een beter getuienis. Genade. Mag die genade in ons woon, Here, in ons seef hier, Here, weens hierdie bloed wat ons aanvaar vir elkeen van ons. Mag hierdie bloed, elke skuldgevoel, elke oordeel kom kanselleer en uitvee, Here, en mag dit net een nieuwe begin wees vir mense in hierdie ochtend, Here, te weer die oude ding is voorbij. En kijk, alles het niet geword weens die bloed van die lam, die perfecte lam, wat gevloeid het tot vergifnis van ons sondes en tot hoop op die toekomst. Seën het in ons lichaam, Vader, dit vraag ek in Jesus Christus' naam. Amen. Kom ons gebruik het saam.